Hallo en welkom hier so by Farm Spice. Daar voor Nampo. Hoekom moet jy by Monosem uitkom as jy Nampo toe kom? Die wydste plante reeks op die mark. As jy ding wil plant, kry jy Monosem. So ek praat met Jacques, hy gaan my meer vertel. Wys ons gou so vinnig, wat kan jy verwag by Nampo en hoekom kom die oorkant die Nampo saal? Hoekom kom jy hiernatoe? So, kom ons luister. Hallo Choppie, welkom hier by die Monosem stand. Dankie, man. Kom ek vat jou gou-gou 'n bietjie deur. Ek weet jy wat ons hier alles hierso het. Ons begin hierso met 'n 16 ry Wingmax. Dit is vir jou groter boere. Hy kom ook in verskillende maniere aan mekaar. Hierso kan jy nou sien, Choppie, hoe hy opgevou is. Ons het ook 'n 12 ry hierso, 'n Wingmax wat mooi wys hoe hy lyk. Ja, hy's Nou sê gou vir my, nê. Dit is spesifiek julle Wingmax, die nuutste toevoeging tot julle reeks, nê. Dis ons vlaggenskap planter, Choppie, definitief. En agter jou, wat gaan daar aan? Hier het ons die side pull vir ons meer tradisionele sleepplanters wat ons mos nou bou van 'n 4 ry tot 'n 10 ry. Het ons 'n side pull kit vir hom. Die voordeel van hom is ook, Choppie, die ouens wat reeds sulke planters het. Hulle kan ook kyk na die kit vir hulle huidige sleepplanters. Iets van 'n 8 ry tot en met 'n 10 ry. Verduidelik baie vinnig die kit, laat hulle net kom sê hoekom het hulle hier uitkom. So dit vat dan jou rigiede balkplanter en dan maak hom in 'n side pull sodat jy hom makliker tot by die huis kan sleep en tussen lande. So dis vir die ouens wat nou daai nuwe plaas gekoop het met die nou hekke. Ja. Uitstekend. So ja, ons het 'n wye reeks. Hier agter sien jy 'n 3-punt planter. Ons het 3 van hulle op die stand. En hier agter in die hoek het ons die Quadmax planter wat gaan tot by 'n dubbelseksie 24 ry. So die drie Dit is die ene wat wag, dat ek net hier bykom. Dis die ene wat hier in die hoek is, nê. Nee. Ja. En hy is ook beskikbaar konvensioneel, no-till, verskeie maniere aan En mekaar hy gaan gesit. al die pad tot op 'n 24 ry. Hy gaan tot by 'n 24 En dis ry nou daai een wat dubbelseksie. soos 'n bus sleep, nê. Nee. Hy sleep sywaarts huis toe, dis reg. En dit is omtrent, dit is bietjie langer as 'n bus, maar So ons het die groot planters, ons het die klein planters, ons het die sleepplanters, ons het enigiets van 'n 1 ry planter reg deur tot 'n 24 ry en alles kan gesien word hierso. Hier het ons 'n en natuurlik ons monoshock unit. Hierdie display is baie gewild. Die ouens moet definitief kom kyk wat kan ons doen met 'n shock op ons linkage, Choppie. En dis basically net daai shock daarso en wat se verskil hy maak op die einde van die dag oor hoe daai karretjie hop en te kere gaan. 100%. En ons het ook natuurlik ons selfloop eenheid wat wys hoe werk die Monosem pot, die welbekende pot. Hier kan jy presies sien hoe tel hy die saad op, hoe sit hy hom neer en hoe hy werk. En hier is hy sommer gestrip ook vir julle, nê. Nee. Ja, so ons het hom 'n bietjie verander van laas jaar sodat so die ouens wat kom kyk gaan 'n bietjie meer kan sien. Jy sien, daai is baie baie cool. En net gou vinnig hierso. Julle het dan ook in terme van kouters en rook cleaners en toetrapwiele, die hele reeks is hierso, Ons né? is mos maar bekend dat jy jou planter kan bou soos wat jy wil, so die verskillende opsies wys ons ook hierso, ja. Uitstekend. O, en dan die kunsmisuitdraaiers. Die baie akkurate kunsmis uitdraaiers. Ons het ook 'n bietjie van 'n display unit om te wys hoe werk hy die jaar wat ons laas jaar nie Jy gewerk sien, het. kom draai die slinger. Daar is nou nie kunsmis in nie. Van môre af sal hy lopend wees. En verduidelik my gou vinnig wat gaan hier aan? Hier het ons dan nou ook verskillende toestelle wat jy op jou planter kan sit, van no-till, van konvensioneel, die double disc, die tand opsie, 'n opsie met 'n row cleaners tussen die tand en die snykouter. En vir die ouens wat nou meer strip-till en daai tipe van goeders wil doen, Ja, wat 'n het jy bietjie daai mooi daai hartjie. wat 'n bietjie dikker materiaal het en so in dit wil plant. Ja. Uitstekend. So raai, dis min of meer die Monosem en dan o wag, ons het een vergeet. Wat gaan die aan? Natuurlik het ons ook die welbekende ou groenteplantertjie, Choppie. So as iemand nou lus is om 'n wartlemoen te plant, hy wil in daai rigting in gaan, 'n dan kan ons wortel of 'n ui. Ja, dis hy. En dan sê vir my hierso, daai Duncan. Ja, so hier is ons ook 'n paar rooi masjiene. Dit is ons Duncan reeks. Dis grasplanters. Die jaar het ons 'n nuwe planter om hier te wys, ons triple disc opsie. So ja, die ouens kan gerus kom kyk wat ons hier het. En dis nou, as ek reg is, 'n disk, 'n disk, 'n disk. Dis die triple disc, dis reg. Alright, en hy lyk dan nou so op die einde van die dag. Ja, en dan agter het ons ook dan nou 'n meganiese planter, ook 'n rooi enetjie. Interessant En om dit te is kyk. nou meer vir, noem dit maar, kleiner boere ensovoorts. Ja, die boer met 'n bietjie kleiner hektare wat 'n meganiese planter soek. Uitstekend. Jacques, waar is julle presies? Ons is oorkant die Nampo Saal, stalletjie nommer 18E. Uitstekend. Dankie baie. Dankie, Choppie. Right, so nou weet jy hoekom moet jy Monosem toe kom. Sal dat stalletjie 18E hier by Nampo saal by Monosem, wydste planterreeks op die mark. So as jy 'n planter wil koop, as jy iets kort of het 'n plan of 'n ding, ek beloof jou hulle gaan jou kan uitsort. Dis hier van Farm Space uit en ook ek wat jy kan doen is download die Nampo app en dan navigate jy sommer na hulle toe. Kom jy ook hier uit. Dis hier van Farm Space af, tot volgende keer. Groete.